Geen mikroskoop of liniaal. 1 Korintiërs 2 verse 10 en 11 sê: Aan ons dan het God dit deur die Gees bekend gemaak, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Watter mens ken die verborge dinge van 'n mens, behalwe die gees van die mens wat in hom is? So ook ken niemand die verborge dinge van God nie, behalwe die Gees van God. Ons leef in die wonderlike wêreld van die wetenskap. Ons verstaan meer as ooit hoe dinge werk. Ons ken die wetenskaplike metode van hipotese, toetsing en bewysvoering. Ons moet egter nooit dink dat die wetenskap alles op hierdie empiriese manier kan toets of bewys nie. Oor baie dinge kan die wetenskap slegs statistiese afleidings maak en daar is selfs fundamentele wiskundige uitgangspunte wat bloot aanvaar moet word. Jou geloof hoef dus nie te wankel as mense sê God is nie bewys nie. Reken sulke mense werklik dat slegs dit wat hulle kan meet, ondersoek en toets kan bestaan? God val per definisie buite so 'n siening, soos baie ander dinge. Sê bloot, en jy kan nie bewys dat hy nie bestaan nie. Ook die wetenskap moet voor die misterie van God stuit, en werklike wetenskaplikes weet dit en swyg. Kom ons bid saam. Skepper van alles, U pas onder geen mikroskoop in en kan met geen liniaal gemeet word nie. As dit moontlik was, sou U nie God gewees het nie. Nogtans hoef ek nie aan U te twyfel nie. Ek ken U en ek beleef U in my hart. Dis genoeg bewys vir my en vir die miljoene ander wat dieselfde beleef het. Amen. Die Here seën jou.